Here, ons besef van het vanmorgen dat ons woordeskat is te min om die grootheid te besing vanmorgen, Here. Heer, want U is nog steeds die God wat sê ek is wat ek is. Die God wat sê ek sluimer nie, ek slaap nie, my oor is nie te doof om te hoor, my arm was toch nooit te kort om te helpen. Nie. Heere, dankie dat U ons mag, Heere, vanmorgen hier saam met ons wees. Heere, dankie dat U hier is. En dankie dat ons U vanmorgen mag loof en prijs vir wie en wat U is, my koning. Vader God, ek wil vanmorgen kom bid. Heere, dat U allemaal sal ontmoet vanmorgen. Oor ons land heen, Heere, elke plek, elke gebouw, elke, Heere, of het in een shanty is of onder een boom vanmorgen, waar hulle U naam groot maak. Dankie dat U daar is. Ons as gemeente bid ook vanmorgen vir elke ander gemeente in en om ons dorp, Kimberley. Seën daai gemeentes, Heere. Vader, vanmorgen gaan het oor een saak, en dit is oor die thema van die Moedersdag. In ons hele land. Heere, dat het so wees vanmorgen. Ons het bietjie sal stil raak en weer besin oor waar al hierdie goed gaan. Heilige Gees, dankie. Dankie dat U vanmorgen elkeen hier sal bedien. Op U besondere wijze, Heere, dat mense vanmorgen sal uitstap en sê, maar dit was goed om in die huis van die Heere te wees. Al die lof, al die eer, al die aanbidding, my God, kom U toe. Ons vra en bid het in die wonderlijke en die mooie naam van Jezus Christus. Die kerk van die Heere sê, amen. Alle mamas. Laas jaar se Moedersdag preek het Pastor Harry gepreek, onthou julle? Wat was sy thema daai dag? Hey? Excuse? How do you look a mother in the eye? Ja. Maar ek gaan vanmorgen, ek gaan die heeltemal een ander richting in. En ook nog as jy wat speel, Elizabeth. Toe ek so kyk, die dog, ek sê seker dan nou weg. En, ach, weet jy wat. Ook maar mens, ook maar kens, nee. Ek wil graag vanmorgen met julle praat oor een thema, kan onze vrouwse waarde werkelijk meet? Kan onze vrouwse waarde werkelijk meet? En om hierdie thema te onderstreep vanmorgen, wil ek dadelijk gebruik maak van een vers in die psalms. En hoor wat sê die psalm is, psalm 131, as ek het rus en kalmte gevind. Soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het, so het ek tevredenheid gevind. Dion, jy kan vir haar ander pianist sê, sy kan nou stil raak, hoor. Broers en sisters, vandag word oral in ons land en ook heel moontlik oor see word Moedersdag gevier. En dis vir my niks anders as 'n geldmaakfoefie nie. Ek weet baie van julle gaan my sekerlik nou wil kruisig hier oor. Maar waaroor gaan Moedersdag dan nou?
Ek bel gister gou om myself te onselwig, al die plekke in die dorp waar jy moet bespreek. En is net die ou van Kalahari Lodge wat nie vir my gelag het nie. Want ek bel, dan sê ek, môre, jy gaan seker nou vir my lag, is ek te laat om plek te bespreek vir my en my vrou, dan lag die persoon aan die kant. Maar die ou by Kalahari is daarom beter, lyk my gegroom. Hy het nie gelag nie. Hy het net gesê, meneer, probeer volgende jaar weer. Ja. Maar dit is 'n vraag wat ek wil vra. Dink julle werklik dat vrouens 'n spesiale dag moet hê waarop ons vir hulle kan dankie sê vir die feit dat hulle ma's is? Nou immers, waarom, en jy moet net by my bly, waarom moet ons vir hulle spesiaal dankie sê vir iets wat hulle besluit het hulle wil wees? Gelukkig, ek braai vandag self vleis. Halleluja. So ek gaan maar sê wat ek wil sê en moet sê. En buitendien, moederskap is mos nou deel van die mense straf. Oor die aanvanklike sonde wat die vrou gedoen het, en ek gaan vir jou wys met skrif, ek gaan myself cover ook, ek is nie dom nie, ek kan met my haar as ons naks. Kijk daar so. Ek sal jou baie swaar laat kry, met jou swangerskappe. Met pyn sal jy kinders in die wêreld bring, na jou man sal jy hinker, en hy sal oor jou heers. I rest my case. Daarom vra ek julle dan nou vanmôre. Hier is ons die volgende vraag. Moet ons as mans nou werklik op een spesiale dag vir die vrouens in ons lewens bederf en pamper lang met geskenkies en liefde? Hey, speak for yourself, man. Come on. This is my sermon, you know, you cannot do that. Het gaan ons geld kos, broer. Nou is my vraag, wat se ding is 'n moeder? Wat se ding is 'n moeder? Nou die hat, verklaar in 'n Afrikaanse woordeboek, die H-A-T, die hat. Kyk wat sê hy, wat is 'n moeder? 'N moeder is 'n vrou wat een of meer kinders het, dis al wat die hat sê. Rarig. Met ander woorde, as jy nie kinders het nie, is jy nie moeder nie. Nou wat is jy dan? Net 'n vrou? En as ons dan sê dat Moedersdag gaan, dat ons al die moeders moet bederf, om vir hulle iets te gee, erkenning, beteken dit dan nou dat diegene wat nie moeders is nie mag deelneem? Ek dink dit is eerder so 'n bietjie diskriminasie. Hoe kan een vrou wat kinders het bederf word en die ander vrou wat nie kinders het weens mediese redes? Hoekom mag sy nie bederf word? Maar tog het daai vrou, is sy ook 'n toegewyde en 'n liefdevolle vrou. Ek dink dit is heeltemal verkeerd. Inteendeel, dit is presies wat God ons teen waarsku. Daar in die boek Samuel. Kyk wat sê, 1 Samuel 16 vers 7. Hy sê, kyk, ek kyk nie na dieselfde dinge as die mens nie. Die mens kyk na die uiterlike, maar die Here na die innerlike. Nou gemeente, ek wil weer vra, en julle moet eerlik hierop antwoord. En ek gaan na die vraag vir julle wys wat ek vra. Dink julle regtig? Waar is daai volgende vraag van my? Dink julle regtig dat ons ma's of vrouens na waarde geskat kan word? Is sy maar net so ou stringie parels of 'n ete by Spur vandag of by Kalahari Lodge?
Is dit wat jou, is dit wat jou ma vir jou werd is, of jou vrou? Het jou een bykie wegvat na een plek toe, was een bykie ontspan die naweek, eenmaal een jaar. Of is dit toe ons een vrouwse ware skat? Net eenmaal een jaar. Nou, ek is seker die meeste van ons, as ons vandag so'n bietjie terugdink, oor hierdie goed. Rondom hierdie ding van vrou, van ma, hulle wat deel is van ons levens. Dan is die vraag by my, en dit is vir die manne, manne en die kinders, waardeer ons hulle altyd, vir wie en wat hulle is in ons leven. As ons bietjie gaan nadink, dan wil ek vir jou vra, as ons kyk, hoe word hulle gebruik en baie keer misbruik, dan dink ek baie van ons, maar ons koppe en skaamte moet laat sak. En broers, ek praat met ons en ek praat met die kinders. En dan begin ek sommer vanmôre by myself. En so terloops, ek dink die hat woordeboek het nie een vaagste benul rondom wat een moeder is. Ek kry so amper die idee dat die pere was allemaal een klomp mans mense. Wat of dalk was hulle allemaal nog weeskinders ook, ek weet nie. En ek dink baie van hulle het ook nie Bybels gehad om te lees nie. Want dan het hulle van beter geweet. Die grootkop en die geleerders van die woordeboek het nie genoeg plek in die woordeboek as hulle moet begin skryf oor 'n moeder nie. Is al wat hulle skryf het? Moeder? Een vrou wat een of meer kinders het. So die wat ses het, wat is sy? Een teeler? Ek weet nie. Excuus, daar was die deel van my note. My vrou is excuus. Oh, hier gaan my vrou nou in een flatspin. Sorry my liefie, dit het net uitgespring. Ja, een ma of een vrou se waarde kan nie gemeet word nie. Aan mooi geskenke of prachtige woorde nie. Althans nie volgens die geleese gedeelte. En ek het gevra, met die boodskap wat uitgegaan het gister, lees asseblief die gedeelte in Spreuke 31 vers, vers 10 tot vers 31. Want vers 10 sê die volgende, een knap vrou is baie werd, baie meer as edelstene, vers 10. En kijk, luister vir my. Ek vraag weer, hoe moet een vrou of een moeder se waarde gemeet word? Vandaag het ons net soos destijds in die Bybelse tyd verskille oor hierdie goed. Maar dan hoor jy, daar word gesê dat agter elke suksesvolle man staan een baie goeie vrou. Kan ek hoor, broers, kan ons een amen kry? Vrouwens, klink dit vir julle reg of is dit valse amen daai? Nou, ook die Bybelskrywers, by monde van hierdie man, Lemuel, het die waarheid erken. In vers 11 en vers 23, hy sê, haar man steun op haar, vers 11, en pluk die vrugte van haar werk. Haar man is wel bekend, vers 23, by die stadspoort, waar hy saam met die stadsleiers beraadslag. Ek wil die manne vra, dit wat jy vanmôre aan het, het jy dit gewas? Het jy dit ingesit? Misschien jy is te vroeg op pensioen. Ons het een groot erfie, jy moet kom wat ek jou besig hou, jy is besig met verkeerde dinge hoor. Normaalweg, was een vrou jou kleren?
Sy gooi alles. Myne het so triek. Die wit goedjies, die ligte goedjies, die dit. As hy nie daar is nie, wat die oog nie sien, kan die hart nie treer. Ek voeter sommer alles in. Daar is die tyd vir sort nie. Ek gooi in. En ons kyk wat kom maar uit. Maar ek het oor die jare, 35 jaar geleerd, die fyn kleertjies, sit jy in die, wat lyk soos 'n visnet met die zip, nee? Jy sit hom daar in, broer. Onthou net dit asseblief, want die goed wil jy nie koop, dit is baie duur, hoor. Dit is baie duur. Die fyn goedjies binne in 'n sakkie. Maar nou, ons hoor baie keer dat daar gespot is met vrouens, vir almal skoonmaas. Nou, ek het baie het ek ouma hier gespot, julle kan onthou, maar weet jy wat, dit was nooit my bedoeling nie. Ek was eindelijk, of ek is eindelijk baie lief vir ouma. Maar jy hoor baie keer, hier is een fijn gespotterij, oor die domblons, en die skoonmaas, en die vrouwens, en, maar toch is daar baie keer een stukkie waarheid in die grappie versteek. En die Bybel het net soveel grappe oor vrouwens. Ons lees in verskeie plekke in die Bybel, vooral in die Spreukeboek, hoor hierso. Daai geleerdes, wat hulle van 'n vrou gedink het, en hoe hulle gereed. Hoofstuk 11 vers 22, kry ons so bedekte grappie met waarheid in. Hoor hierso. Die skoonheid van 'n vrou, sonder oordeel, is soos 'n goue ring aan 'n vark se snoet. Here, dankie, dis so die waarheid. Oh my God. Vers, my vrou, hou jou in, hoor. Sy skaam aan, hou jou in. Hoofstuk 12 vers 4. Word uitdruklik gewaarsku dat 'n vrou wat haar man tot groot verleenthede bring, soos 'n vretende kanker is. Hoofstuk 21:9 word daar gesê dat het kom daarop neer dat 'n moeilike vrou kan eindelijk die lewe van haar man hel maak. Maar daar staan, liever bo op 'n dak woon, as saam met 'n twisgierige vrou onder een dak. Ja. Kan jy nou sien as jy hier bo op die dak klim? En sy sê, liefie kom af. Nee, ek sal nie. Hoekom jy? Nee, ek bly net hier. As het winter is, sit jy maar daar by die Jetmaster se koorsteen, dat jy net bietjie warm kry. Ja, Here. Spreuke 27 wil ek vir julle lees. Man, dis kosbaar. Spreuke 27. As jy die gedrup uit 'n dak wat lek op 'n reendag. Het jy daai ding gehoor as jy so op die plafon val? Tsik. Okay, julle dak kan lek nou nie. Maar as hy sê tsik tsik. Hy sê so is 'n vrou wat aanhou kuif. Wie haar probeer keer kan net sowel die wind probeer keer. Of die olie met sy hand probeer vashou. Dan sê die Here, broer, wees lief vir jou vrou. Daarom moet hy gesê lief. Nooit het die Here geskryf of laat skryf, manne, julle moet julle vrouens verstaan nie. Want hy het hulle bedraad. Die wiring diagram, sal ons nie ver... Maar weet julle toe ek hierdie Bybel oopmaak, nou hierdie Bybel, net so vinnig, ek het vir elkeen van my kinders, het ek 'n Bybel wat ek deurwerk. Dan het ek voor vir hulle boodskap in, Lannie sal die dag as haar pa nou dood is, sal sy nou hier lees. Wat het ek hiervan geskryf, 2009. Ek sê, my kind, ek het hier 'n paar goed vir jou gemerk, hier en daar. Lief jou baie, ek sien jou in die hemel, Ben Foster. Toe ek hierdie skrif lees, toe het ek hiervan geskryf, van hierdie vrou, die gedrip uit die dak, wat lek, op reendag skryf ek hier, Lannie my kind, moet toch nooit so wees nie. Ek merk om hier 22 februari 2012.
En dit sê nie my vrou is so nie, hoor, julle wat my nou so snaaks aankyk, ek het nie bedoel aanlees so nie. Bietjie, maar nie so nie. Ek gaan die waarheid praat, want het maak my vry. Maar die Bybel het daarom iets goeds te sê oor die vrouwelike geslag. Hoor hierso. Hy sê, as 'n man 'n vrou gevind het, het hy ware geluk gevind en geniet hy die goedheid van die Here. Spreuke 18:22. Kan ek 'n amen kry op dit? Dis die waarheid. En dan natuurlik ons geleese gedeelte uit Spreuke 31. Daai broer het alles saamgevat. Maar weet julle wat is vir my die mooiste van die vroulike waarde in die Bybel? En dit is baie waar, jy kan maar gaan lees. Dis die feit dat God aan die vroulike kant toegedig word. Ek wil sê, want 'n man het nie daai eienskappe nie. Ongelukkig of gelukkig, maar het nie daai eienskappe nie. En as God deur die Bybelskrywers met vroulike eienskappe besing word, sê dit vir my, dat God besef die waarde van 'n vrou. Amen. Of 'n moeder. Ek meen, is immers God wat self gebruik op plekke na hierdie soort spreektaal om sy liefde en sy sorg vir ons uit te beeld. Kyk hier wat sê hy. Jesaja 47:14 sê God, ek het lank stil gebly. Ek het geswyg, my bedwing. Nou skree ek soos 'n vrou wat 'n kind in die wêreld gebring het. Ek hyg, ek snak na my asem. Op dieselfde trant kom Jakobus, in Jakobus 1:18. En hy sê daar, dat God soos 'n vrou geboorte gee het aan sy volk. Meer nog, Jesaja 49:15. Beaam God self sy liefde vir sy kinders deur van 'n moederlike beeld gebruik te maak. En hoor hierso wat staan daar. En dit is die Here wat hier praat. Deur die profeet Jesaja. Hy sê, kan 'n vrou haar eie baba vergeet? Haar nie ontferm oor die kind wat sy in die wêreld gebring het nie. Selfs al sou so iets kon gebeur, hoor jy wat sê die Here, ek sal jou nooit vergeet. Dan natuurlik die sleutelvers wat ek gelees het, Psalm 131:2, wat sê dat ons het tevredenheid by God gevind, soos 'n baba by sy moeder vind. Maar hierdie eienskappe van God kan 'n mens net by 'n vrou kry. Dit is die moederlike kant. Hoor mooi, jy moet nie deur mekaar raak. Luister vir my, dis die moederlike kant van God. Want God is nie net 'n manlike God nie, hoor. Hy is die kant en hy is die kant. Hy is 'n God vir die mans, hy is 'n God vir die vrouens. So wat ek probeer vir jou sê is, God is God, ongeag van geslag. In sy verhouding met ons, gaan dit nie oor sy manlike of sy vroulike eienskappe nie. Maar dit gaan rondom sy wese. Rondom wie en wat God vir my en jou wil wees. Net so openbaar God hom aan my en jou, elke dag, as 'n vaderlike figuur. En as ek dit sê, kom ek gee vir jou voorbeeld. As vader, ontferm hy hom oor ons. Ek dink ek het dit op die bord, laat hulle dit met my kan volg. En ons vind beskerming in God. En ons vind beskerming in sy vader arms. En ons het by hom sekuriteit in sy vader se huis. En net so aan die ander kant kan God kom soos 'n moeder. En hy sê, weet jy wat, ek sal jou nooit vergeet nie. Dit is 'n ma. Ek sal jou nooit vergeet nie. God is God in die sin dat hy ons vertroos soos net 'n ma ons kan vertroos. Daarom besef ek die waarde van 'n God, die waarde van 'n vrou, wys God vir ons deur sy optrede. Baie keer, hierdie soos wat 'n moeder sal optree, tree op daai oomblik op. Net soos wat hy aan die ander kant
ook soos 'n vader optree met my en jou. Ek wil vanmôre vir jou kom sê. Hier is 'n pragtige skrif. Hosea 11:3. Daar staan: Ek self het Efraim leer loop. Ek het op my arms gedra en ja, waar kan 'n gebroke en 'n hartseer kinderhart die beste getroos word? Nêrens anders is as by sy ma nie. Teen hierdie moederbors. Sy hom optel, hom so vasdruk. Nou julle ma's, julle almal, hierso kan jong dames vanmôre sit. Ek glo die Here dit ingebou in jou. Hierdie hart om liefde te gee, om op te tel, om te troos. Nou wil ek jou vra. Waar kan ek en jy as gelowige veiliger voel in ons lewe elke dag? As te weet, maar God kan op daai oomblik jou ook net vasdruk teen hom. Ek wil vir jou sê, weet jy wat? Dit gaan alright wees. Het jy dit al beleef? Moet jy stil. Het jy al beleef as hierdie God op daai oomblik soos 'n moeder optree en sê, weet jy wat? Kom hierso. Ek hou jou vas. Broers en susters, dit maak nie saak wat ek en jy vanmôre vir mekaar sê. Oor vrouens en moeders nie. Maar dit staan soos 'n paal bo water. Ons het vrouens nodig in ons lewe. O, daar's daarom 1, 2, okay. Julle ander manne, praat met my asseblief. Moet ek voorbegin? Het jy jou vrou nodig in jou lewe, ja of nee? Ek het nog altyd gesê, jy kry nie 'n kwaai vrou nie, jy kry net 'n bang man. Nou weet ek nie of jy bang is om iets te sê vanmôre nie, maar ja. Ons kan nie sonder hulle klaarkom nie, man. Dan gaan Annelie weg vir 'n naweek. Daai eerste aand, ek slaap nie, man. Nou vat ek haar kussing. Want nou ryk ek hom. Ja, maar jy weet dit nie eers nie. Hou ek hy kussing vas, man. Want jy raak jy nie slaap nie, man. Dalk is ek maar net so simpel, man. Ja. En hierdie waarheid kom al van die skepping af, as jy gaan mooi kyk. Jy het seker die verhaal gehoor. Adam, toe hy die eerste keer vir Eva sien, ek meen hy ou, sy oë, het so gestraal, want ek meen hy loer hom van bo na onder, hy kyk, en hy vra vir die Here, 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 hoekom het jy Eva so mooi gemaak? En Here sê vir hom, sodat jy haar kan lief kry. En Adam voel alright met hy antwoord, en hy gaan bietjie weg, en so na week kom vraai wie hy sê, Here, hoekom het jy Eva so dom gemaak? Die Here sê, omdat sy jou kan leer lief kry. Ja. Here het geweet, Adam is alleen, hy het iemand gesoek soos homself, 'n maat. En dit is so. Ons kan nie sonder hulle nie. Dit is uiteindelik by die punt waar ek vanmôre wil kom, en nou gaan my preek begin. Waar pas moeders en vrouens in God se plan in? As jy so 'n bietjie gaan nadink oor hierdie vraag wat ek nou vra, sal julle besef dat God 'n vrou met groot sorg gemaak het. Die vrou, hulle is beslis nie maar 'n minderwaardige spesie teenoor ons as mans nie, hoor. Voor God. As man en vrou voor die Here staan, ons is nie gelyksoortig nie, maar ons is gelykwaardig voor God. Ons is gelykwaardig. Ek wil vir jou sê dat die Here het hulle eintlik as geskenke gegee.
vir ons as mans, sodat ons nie alleen hoef te wees. Ons voorgeslag het hulle nodig gehad, ek en jy het hulle nodig, en so gaan het nog wees, totdat die Here kom. Vrou is beslis 'n aanwins, nou begin 'n krediet bou by die vrouens. Vrou is 'n aanwins, vir enige man, het sy as 'n moeder, het sy as 'n vader. As jy Lemuel se verklaring lees, in Spreuke 31, ek hoop jy het gelees, let wel, vir hom was sy die knapste vrou, volgens sy woorde, maar sy was nie 'n supervrou nie hoor, sy was nie hierdie supervrou nie, nee. Eindelijk wat hy gesê het, hy sê, al hierdie wonderlike eienskappe van my ma is goed en wel, maar wat die belangrikste is, dit is nie belangrikste nie, hy sê daar nie die belangrikste is, of 'n vrou die Here dien, daar is die ding, of 'n vrou die Here dien, en jy kan maar jou Bybel gaan lees, dit is vrouens, wat die eerste getuie was, rondom Jesus' graf wat leeg was daai oggend. Dit is 'n vrou, dit is daai vrouens, wat gehardloop het, en vir die disippels vertel het, Jesus het opgestaan. Dit is 'n vrou. Selfs Petrus, kom in 1 Petrus 3 vers 1 tot 2. Hy sê daar, dat 'n ongelowige man, kan jy die voorbeeld van sy vrou, wat 'n gelowige is, gered word. Jy kan dit gaan lees. Ek het dit al baie gesien. As jy vandag gauw hierso om jou rond kyk, die meerderheid vanmôre teenwoordig, is vrouens. Kyk maar in die kerke vandag. Dis vrouens. Dis die vrouens wat betrokke is by aktiwiteite. Dis die vrouens wat dit doen, dis die vrouens wat dat doen. Jy weet, as ek kyk na hierdie goed, dis die vrouens wat deesdae die geestelike temperatuur in die huis ook bepaal, meeste van tyd. Man sal vir my regheid sê, ek lees nie graag nie, ek laat my vrou maar lees, ek laat my vrou maar bid, hoekom? Dit is ongelukkig so, dit is die vrou, dit is die mama, wat vir daai kind tyd spandeer, en ek sien nou my eie dogter, of ons eie dogter, ons dogter, sy het, jy kyk hulle so, dan denk jy, nee, o, Here moet help, ek weet nie hoe gaan sy ma wees nie, dis amazing, as ek sien hoe stimuleer sy die kleintjie, wat maak sy met hom, is die mama wat hulle leer kruip, die mama sien wanneer hy sy eerste tree gee, die mama wat hom leer, sak jy op die knie langs my, kom ons kom bid. Dis hy wat hom vertel van liewe Jesus. En wat vir my hartseer is, vandag as jy kyk, daar buiten, en jy hoor, en jy sien. Hoe mans, en die kinders, baie keer praat oor die ma. Ja, my ma het nou weer gemou oor hierdie klere, sê ek moet nie hierdie klere aantrek. Ja, my ma het nou weer dit, my ma het nou weer dat. Ek het al baie keer by jou lewe gesien. Dan duik daar 'n krisis op. Julle wat seuns groot gemaak het, of steeds nog groot maak. Dan sal ek met Bernard praat en praat en praat, en dan skielik dan sê Annelie, vanavond gaan ek vir hom vat, en toch ek, o, Here, Bernard,
Bernard, Bernard, you in for a ride, my boot. Dan sit ek nou maar daar, oorkant daar, wanneer sy met hom praat. Nou, hy is altyd boetie, en my seun, maar sy vir hom sê, Bernard, dan weet ek, hier is moeilikheid. Dan praat sy nou. En snaaks dan luister hy. Dan wil ek baie keer sê, lost. Sst. Dan is daai kraan wat drip, daar op die dak, verstaan jy? Wow, open toe, open toe. Maar dan besef jy achterna, weet jy wat, want ek is somme, kyk, een man kom ons somme hier, ek hoef nie by Warrenton te gaan draai om vir Bernard iets te sê nie, ek vat hom somme so reg uit haar toe, paf, spring op die haar, klaar. Sy gewond is, ma, pleister weer, maar dan besef ek, vir my en jou wat baie keer impulsief is, dan kom die ma, dan sê sy, luister, dit is nou klaar. En dit is wat ons baie keer mis, dat ons baie keer, manne baie keer moun ons onnodig, en ek het vanmorgen gesê, as ek hier staan vanmorgen, dan preek ek vir myself eerste, een man is impulsief man, die beste ding wat ons kon gedoen het in ons leven, ons het getrouwd met een huwelikskontrak. So ek het baie keer, ek gaan koop klaar die kar, ek teken klaar, hy is op my naam, dan sê ek van, liefie ek wil vir jou hierdie mooie kar gaan wys, dan stap ek so in toe, dan sê sy, ja dat is mooi, sy sê, maar ek dink is net nie die rechte tyd nie, ek sê ek het veel slechte nies, ek het klaar geteken, hierdie is my kar, ek het dit baie gedoen, en dit is nou nie een belydenis nie, dit is die waarheid. Maar betek jy, dan sê hulle, hoor die wacht net een piekie, dan wil ons nie. Want ons is impulsief, as mans. Maar hulle bring die balans, wat ons nie altyd op daai oomblik wil hoor nie. Want as het kom by jou speelgoed as man, hou jy nie terug nie. En die vrou wil sê, hey, stadig, wow. Jy weet, ek luister een dag vir die skool. Ek in die skoolhoof, meneer Leon Bankies, ons sit in sy kantoor, ek was op die beheerliggaam. En die volgende oomblik, die spouse, hoor ek, hoe bespreek hierdie drie seuns, die girl wat by hulle staan, behandel die hele menslike anatomie, van bo na onder. Jesus, ek sê vir die hoof, hey broer, ons nou plan maak, hoor dit wat sê die ookie vir die girl? Jesus, ek storm venster toe, want die kantoor, die kinders staan hier, precies so. En ek ruk die venster op, ek sê, hey, wat het jy geleer om so vir die girl te sê? By my pa. Ek sê, sê jou pa my kom sien. Vrachtig haar daag die pa op. Ek sê, van die kreeg nie skam jou kind sikke goed te leer nie. Hy sê, man, dis my kind. Ek sê, maar het werk nie so nie. En weet jy wat? Hoor wat ek vanmorgen vir jou sê. As ons nie, ons seuns help. Weet jy wat? Daai goed word herhaal as hulle groot is, hoor. Daai goed word herhaal. Ek meen, daar is nie een manier, in vandagse tyd, as hierdie klompie seuns so by mekaar staan, hierdie klomp tieners, kom ons maak een voorbeeld, kom ons sê, dit is hier so by Diamantveld Hoërskool, en dit is net een voorbeeld, asseblief. En hier is vier seuns wat staan, en drie bespreek daai gil. Hoor jy, denk jy nie, ja, kan jy sien, ja, ek dink aan rechterkijt is bykie kleiner as die linkerkijt, sien jy daar? Ja, nogal, nee, ja. En sien jy daar, en sien jy, waag hierdie een oukie dan sê, hoor die manne, dink jylle sy ken dalk die Here? Ek dink hulle jaag hom weg. As jylle vandag hoor, wat sy gesprek het hierdie kinders, is verskriklik.
Of, as hierdie seuns dan nou so kla, en die dogters, oor my ma sê, ek mag die party toe gaan nie, my ma sê, ek mag dit en dit, en my ma dit vir my gedoen, my ma dat vir my gedoen, en hier staan so ou val enetjie op, en sê, weet jy wat, my ma is nou nie so grand as jou ma nie, en my ma het nou nie vir my al hierdie goed gekoop, en vir my hierdie goed gegee nie, maar weet jy wat, een ding van my ma, sy het my geleer wie is die Here. Amen. Mense, daar is een fijn lijn vandag, hoor. Dat is een fijn lijn, maar het gaan op die einde van die dag vir my oor respect. En ons kan baie kla oor baie goed van ons vrouwens en ons skoonmaas. Een dag toe ek op my siekste was, Annie is by die kerkkantoor, ek haal die 9 mm uit, ek sê, Jare, dit is nou klaar, hoor. Enough is enough. Ek wil nie meer bid nie, ek wil nie meer Bybel lees nie, Jare, want dit maak nie meer vir my sin nie. Is klaar. Alles sal alright wees. Ons kamerdeur is toe. En ouma, die Jare weet, ouma sal nooit in haar lewe in ons kamer ingestorm het nie. As hy deur toe is, sal sy klop. In die volgende oomblik, breek hy deur oop. Sy kyk my soos, sy sê vir my, wat maak jy met hy ding? Ek sê, ek wil hom skoonmaak. Sy sê, jy lieg, waarom? Ja. Een ma. Een moeder. En nou wil ek een laaste gedeelte net gaan aanraak, asseblief. Ons kan baie kla oor maas. Ons kan baie kla oor jou vrou. Maar toch is het sy wat sorg dat daar altyd kos is. Sy sorg dat alles reg is in haar huis. As jy iets soek, sy weet. Daar is vir jou kos, jou huis is in orde. En weet jy wat? Jy kan laat in die aand huis toe kom, daar is vir jou kos. Jy kan uitgaan met dit en dit en is die en is daai, weet jy wat? Sy is reg met alles. Ek meen, as ons weer die kinders kon kuier, dan kry ek 'n beklemming om my hart, want Andy gaan maak 'n spyskaart. Vir vrijdag eet ons dit. Saterdag is dit 'n breakfast, dan 11 uur is 'n brunch, en dan etenstyd iets ligs, en dan die middag dan gaan julle dit eet. En dan die aand is dit oxtail. Sy maak so, weet jy wat, jy kry nie kans om te kuier nie. Want tussen die eet in die badkamer, is jy so flippend bedrywig, daar is nie tyd vir 'n lekker familie kuier nie. Maar eet is eet, ek gaan dit nie teleerstel nie, ek pak in. Ek is die asblik, ek pak in. Ek is nie bang nie. Ons is nou net 2 mense by die huis. Dan, hoorie, wat gaan ek maak vandag? Ons sê, ek liefie, daar is kos oor van gestrand. Ja, maar jy so moet, ek sê, asblief nie nou kos maak nie. Want dit is hoe hulle bedraad is, mense. Dit is hoe hulle bedraad is. En dan wil ek vir jou sê, as jy net op Moedersdag, Elisabeth, jy kan vir my kom speel, asseblief, kan onthou om vir jou ma en jou vrou dankie te sê, vir alles wat sy vir jou doen, dan wil ek vir jou sê, dan moet ons eindelijk ons kop en skaamte laat sak, hoor. Die werklike waarde van 'n vrou of 'n moeder, hy sê so, een knap vrou is baie meer werd as edelsteen. Vers 30 sê, uiterlike skoonheid hou nie. Een mooi voorkoms is nie alles nie. As sy die Here dien, dan verdien 'n vrou om geprys te word. By so baie huise,
wil ek vir jou sê, is die ma die gom. So baie huise, as die ma kop neerle, dan val hy gesin gewoonlik uit mekaar soos 'n hoenderstelasie. In die meeste gevalle, ek sê nie almal, maar die ma is hierdie gom. Sy hou vas, om haar draai dit, sy is die heel tyd daai hen, sy wil allemaal toemaak, sy wil allemaal beskerm, en daarom wil ek vanmorgen vir julle sê, en ek wil klaarmaak. Om terug te kom na my aanvanklike vraag toe vanmorgen, so aan die begin, is dit werklik nodig, om maas en vrouwens op hierdie speciale dag, te pamperlang, geskenkies te gee en wat alles. Nee, jy moet het elke dag, moet jy 'n blyk van waardering wys. Ons moet elke dag vir hulle wys. Sy mag jy net hierdie dag spesiaal wees, dat sy weet, sy is elke dag spesiaal. En dan wil ek sê, vir al die moeders en die ma's, ek hoop ek kan môre namens ons mans hier sê, dankie. Al stel ons julle baie keer te leer, al doen ons nie altyd wat julle wil hê ons moet doen nie. Ons wil vanmôre sê dankie. Dankie dat julle goed na ons kyk. Dankie vir dit wat julle in die kinders inbelê. Hierdie onbaatsigtige liefde wat julle het. Deur hierdie voorbeeld. 'N mens sal nooit die waarde, die regte waarde besef. 'N mens sal nooit hierdie waarde kan regtig skat nie. Maar ek hoop en ek bid vanmôre dat ons as mans en as kinders sal leer om julle as vrouens en ma's se liefde en trou waardig te wees. Amen. Kom ons maak ons oop toe. Vader, baie dankie. Ek bid vanmôre elke vrou, elke moeder, Heer, as ek sien die mooie verhoudings wat kinders met hulle ouers het, maar spesifiek met die moeders, Heer, dit is vir my so kosbaar. Heer, dit maak vir my baie keer nie sin as 'n man dat 'n ma en 'n dogter elke dag kan gesels oor 'n foon of oor 'n WhatsApp. Here, ek verstaan nie daai goed nie. Want ek is nie 'n ma nie. Maar dankie vir ma's wat omgee, ma's wat daar is vir die kinders. Vir die vrou wat daar is vir jou as man. Here, help ons dat ons hulle elke dag sal waardeer. Nie net eenmaal 'n jaar nie, Here. Elke dag sal waardeer. En ons bid dit in Jesus naam. Ons almal sê, Amen.